Baie dankie dames en heren. Ek vra nou die aandag vir die volgende. Net voor dokter van der Dussen met die financiële verslag aan die woord kom, wil ek graag numerair die woord gee vir 'n paar minute. Ons stel hom graag nou aan die woord. Numerair is het doen. Voorzitter en vrienden, ik zal vandaag bij die openbare vergadering praten, maar daar is dingen in een tijd zoals hierdie, waar de mensen eigenlijk niet bij openbare vergadering nou aan die mensen wil verkondigen. Maar wat ik denk bij nodig is, dat ons in een kleiner kring, waar ons als die kern van die partij hier bij elkaar is, toch gedachten wisselt. Is natuurlijk in een toestand soos hierdie waar een mens sien dat die regering openlik bezig is met oorgave aan een bende terroriste. Daar is geen twijfel bij enig iemand dat dit die geval is nie. Ernstige vraag wat bij mensen ontstaan oor wat sal die toekomst wees met de mensen bates, met jou eiendom, wat sal die toekomst wees met die onderwijs van jou kinders, wat sal die toekomst wees met die voortsetting van die politieke stryd in Suid-Afrika? Nou, ek gaan nie vir u oor al daardie dinge praat nie, maar dit is die dinge wat roer in mense se gemoedere en wat ons waarschijnlijk verplig sal wees om op 'n ander geleentheid in 'n wyer kring met mekaar sal moet bespreek. Maar dit is so dat in hierdie toestand is dit eenvoudig onvermydelik dat daar groot eise gestel word aan mense se vertroue en geloof in die voortsetting van die stryd. Die gevoel van frustrasie wat by mense ontstaan omdat 'n mens by al die stryd wat jy insit te doen het met 'n regering wat eenvoudig roekeloos alle reëls van samelewing misken, hulle lieg en bedrieg, hulle verknoei die mandaat wat hulle gevra het, en hulle gaan net aan om alles te doen wat die vijand van hulle verwag. Dat daar by mense werkelijk een gevoel van frustrasie ontstaan en het laat by baie mense die vraag ontstaan, kan daar nog iets gedoen word? En daarmee saam is dit nie te laat nie. Wat kan nog gedoen word om dit te stuit? En dan ook, kan party-politieke aksie nog enigszins sinvol wees om 'n oplossing vir die probleem te hanteer? En dan moet die mens, as jy eerlik is met jouself, besef dat as jy sê die party-politieke stryd nie meer sinvol is of niks meer kan bereik of nie oplossings kan bied nie, dan stuit jy op die harde werklikheid van net twee moontlike alternatiewe. Die een is die stryd met ander middels voort te sit of jou te onttrek aan die stryd. Daar is geen ander nie. En as die mens by daardie slotsom kom, dat jy die stryd met ander middels moet voortsit, dan moet die mens besef, dit is een stryd wat sy eie wette en reëls het. Dis nie 'n ding wat jy maar sommer net skielik kan begin nie, want daar is net drie vorms wat het kan aanneem: sabotasie, terrorisme, guerrilla oorlog. Een van daardie drie, of al drie gelyk. En daarmee saam moet jy weet, daarmee saam gaan bedrewe leierskap, kundigheid, opleiding, mannekrag en toerusting. Dit moet nie het, sonder daardie dinge kan daardie keuse niks vermag nie. En daarom, wanneer mens by daardie keuse kom, moet jy besef, daar is belangrike implikasies wat een mens nie maar sommer net kan verbygaan en te sê, jy kies dit en dan eenvoudig ontoegerus en onvoorbereid tot so 'n ding toetree. Die ander moontlikheid wat ek genoem is, dat een mens jou onttrek. Dat jy net sê, wel, die partypolitiek bied nie meer 'n oplossing nie, dit is nie meer sinvol om dit voort te sit nie. En dan moet een mens ook besef dat daar enorme implikasies by so'n keuse is. Dit is waarschijnlijk die ernstigste aantasting van een volkse vermoë tot weerstand.
as daar mense in aansienlike getalle hulle aan die stryd onttrek, omdat hulle dink dat politieke partye nie meer 'n oplossing kan bied nie, of niks gedoen kan word om die stryd, om die proses te stryd nie, of om watter rede ook al. Dan moet u besef, dan word mense nie meer gemotiveer deur groeps- of volksbelange nie, maar deur eie belange, persoonlike belange. En dan kan groeps- of volksaksies nie meer sinvol bedink word as daar mense in al groter getalle tot daardie standpunt beweeg word nie. En daar is natuurlik die ander onvermydelike implikasie, en dit is as iemand so besluit neem dat hy onttrek hom, om wat rede ook al, dan gaan hy nie stil bly nie. Hy bespreek dit met ander mense. Ander mense vra hom, hoekom is hier nie meer in die stryd? En so 'n persoon word 'n draer van 'n negatiewe houding wat weier versprei en natuurlik ook ander mense te oortuig dat sy standpunt reg is. En daardeur word waarskynlik die belangrikste wins behaal wat die vyand kan behaal. Want daardeur word 'n volk feitlik buite aksie gestel en word die vermoë om enigszins nog sinvol en kragtig te stry heeltemal uitgeskakel. Daar niks kan beter wees vir 'n vyand as dat ons wat aan die ander kant is die indruk gee ons dink die stryd is verlore, ons onttrek ons daaraan. En natuurlik, vriende, dit is 'n ding wat maar gebeur in 'n volk se lewe, want as ek gesê het, wanneer daar groot eise gestel word aan mense se vertroue en geloof, dan kom sulke dinge na vore. Dis nie nodig om baie in die geskiedenis te kyk nie, maar laat my maar net vir u herinner daaraan dat Louis Botha en Jan Smuts nadat Pretoria in 1900 geval het voor die Engelse magte, het hulle aan president Kruger 'n telegram gestuur om te sê hy moet ten alle koste nou vrede maak. Nou kan u dink, as Kruger daardie advies gevolg het en vrede gemaak het met die Engelse in Mei 1900, sou daar geen helderdom uit die oorlog voortgekom het. Die hele guerrilla stryd wat die helderdom na vore gebring het, sal eenvoudig ongedaan gewees het. Maar in tweede plek, die Afrikaner volk sou waarskynlik die reputasie gekry het van die mees patetiese neerlaag voor die Engelse magte. As hy na 6 maande, of bietjie meer, 7-8 maande se oorlog, eenvoudig die stryd gewonne gegee. Kan jy dink, wat sou die geskiedenis van die Afrikaners gewees het, as dit, as die advies was wat gevolg moes word. Maar so kan leiers verkeerd oordeel in 'n krisis situasie. Jy sal ook weet dat na Perreberg, die slag van Perreberg by Krojese oorgawe en die terugval van die magte deur die Vrystaat by Poplar Grove, waar duisende manne dit eenvoudig huis toe gegaan het, gedink het die stryd is verlore, na hulle eie belange gaan omsien het. Maar die harde kern van die Afrikanerdom, wat die stryd voortgesit het, het die geskiedenis gemaak. Dit is telkens waar die ou waarheid wat in elke krisissituasie in 'n volk se bestaan weer bevestig word. Jy sal besef dat as die boereleiders na daardie die val van Bloemfontein, die val van Pretoria, hulle kon nie vir hulle mense gesê het, kyk, dis sinvol om die stryd voort te sit, ons gaan die oorlog wen nie, of ons gaan, ons kan vir julle 'n oplossing bied nie. Geen boereleier kon dit sê nie, maar met sy volksinstink het hy geweet wat hy moet doen. En net dit was die een enkele factor wat die Afrikaner volk se eer gered het. Dit is die gees van die bitter einders wat nie deur die Britte verslaan kon word. Hulle kon ons hoofstede vat, hulle kon ons land verbrand, maar hulle kon daardie gees nie vernietig nie. En vriende, ek praat nou in terme van die historiese feit van 'n oorlog, maar ons is in 'n oorlog.
Dis net 'n ander vorm van oorlog. Dis die moderne oorlogvoering wat daar is. Dis nie meer die mode soos in 1900 nie. En ons is in 'n oorlog. Dit gaan om besit en politieke mag in hierdie land. Dit gaan om die onderwerping van ons volk aan 'n vreemde mag. Dis net dieselfde eise as wat in 'n oorlog gestel word. Ons is miskien net in 'n ander soort posisie. Ons is meer in die posisie waar ons 'n regering het wat ons verraai, soos wat Thomas Burgers die Transvaalers verraai het aan Sipston. En toe, na die verraad, Kruger en Joubert en M.W. Pretorius nie die verraad aanvaar het nie, maar die stryd voortgesit het met op allerhande maniere, totdat hulle daarin geslaag het om met militêre mag weer die vryheid van Transvaal te vat na die slag van Amajuba. Maar die weiering van daardie mense om te berus in die resultaat van die verraad, dit het die geskiedenis van die Afrikaner volk verander. En nou, ons moet besef, ook in hierdie stryd, waar jy met verraderlike regering te doen het, is daar vir niemand 'n kitsoplossing nie. Daar is net een eenvoudige eis, en dit is die oorlog moet met alle mag voortgesit word. Die oomblik as 'n volk die besluit neem om nie meer die oorlog te veg nie, dan is dit klaar met hom. Geen volk word ooit vernietig omdat hy veg nie. Hy gaan te gronde as hy versuim om te veg vir wat hy het en wat hy is. En waar een mens begrip het vir mense wat bedenkings het en twyfel het, wat een mens besef dat in hierdie situasie is daar net een wet en een reël. En dit is, ons moet met alle mag die stryd voortsit. Want jy moet besef, hier is ontsettend baie moontlikhede wat kan ingryp in die beplanning van de Klerk en Slobo en Mandela. Maar net een ding te noem, hier is 'n oorlog wat gaan aanhou tussen die Zulus en die Xhosas. Een heeltemal onverwachte factor wat ontspruit het. Nadat die Zulus gesien het, hulle word vastgepin in Natal, op hulle basis het hulle nou waarskynlik besluit om die stryd te verskuif na die ANC se basisse toe. En dit is waarom dit nou in Transvaal die ANC vastgepin word. Maar dit is 'n heeltemal onverwachte factor wat intree, wat gaan ingryp in hierdie onderhandelingsproses. En daarom, daar is ook talle ander moontlikhede wat gaan ontstaan. Jy het gesien wat nou in die Midde-Ooste gebeur, wat heeltemal die aandag wegskuif van Suider-Afrika en wat waarskynlik baie ernstige gevolge nog vorentoe gaan hê. Maar die belangrikheid daarvan is dat as daar onverwagte moontlikhede ontstaan, soos hoeveel maal nou al ook in ons bestaan, en die mense wat die stryd moet stry, is nie strydvaardig nie, dan gaan die geleentheid verby. En daarom is dit waarskynlik die ernstigste rede waarom ons moet besin, dat die stryd gaan al hewiger word. En die dinge wat op die spel gaan kom, onmiddellik gaan al meer en meer word. Jy moet geen twyfel aan hê nie, die Klerk weet, hy verraai die wit man. En as enige mens wat met 'n misdaad besig is, is tyd sy vyand. En daarom moet hy so haas. Hy moet probeer om net eenvoudig deur die haas waarmee dinge gedoen word, ons magteloos te stel om daar iets aan te doen. Dit is waarom sy onkeerbaarheid gaan. En namate sy verraad alweer openlik en driftig word, sal ons verplig wees om ook ons stryd te verhewe. Ons sal met elke middel dit moet doen. En as dit nodig is om soos by vryheid die Klerk se mond stil te gaan maak, sal ons dit moet doen. Daarom, vriende, dit vereis dat ons organisasie moet hê. Ons moet
vinnig met mekaar kan communiceren in elke kiesafdeling en oor die hele land. As ons vinnig wil optree, ons organisaties moet regkom en ons sal ons middelen moet kry. Ons sal moet weet wat een mens nou bestee aan die stryd is premie wat jy betaal op een levenspolis van jou volk in hierdie land. En daarom... Vanmiddag kan ons verder praat oor die dinge, maar laat dit die geest wees waar in hierdie kongres begin.